En as ek nou sit en dink hoe dinge was in die past, al die tyd wat ek gewaste het met iemand wat my nie verdien het. Maar sê my, moes ek het geweet het as liefde so perfek gewees het? Maar daai was die tyd toe ek altyd gedink het dat liefde te siek is. Maar ook dis liefde, ons almal is die victim, pas op vir die warning signs, hulle kyk vir beide wat die sacrifice. Elke dag wat soos die laaste try, al sê het sy jouself dat sy is klaar met hy. Sy kyk na jouself as 'n perfect guy, terwyl sy hoop dat sy kan iemand anders find. En hoop dat sy 'n perfect guy en sien die eerste break up as die laaste try. Maar was 'n kans wat ek opgee, die laaste verhaal wat ek opskeer van my, van my. Ek was die enigste een wat moes probeer, terwyl sy my altyd in die rug steek. Sy is klaar met my, sy is klaar met my. Ek dink aan jou, so kyk en lees my gedagte. Hoe breek sy iemand wat al klaar gebreek is? Hoe maak sy my sad, maar ek sal klaar in pieces? En ons late night chats moes ek ook alles gedelete het. Ons memories is nou net iets van die pas en het gister gebeur. En sy weet dat ek kan het nie vat nie, van hoekom dit maak haar nog elke dag vir my seer. En ek haat wat ek voel, en ek haat dit wat ek nog vir jou voel. Dis die laaste chapter, ek hoop eendag eindig. Maar daai was die kans wat ek opgee, die laaste verhaal wat ek opskeer van my, van my. Ek was die enigste een wat moes probeer, terwyl sy my altyd in die rug steek. Sy is klaar met my, sy is klaar met my. Ek dink aan jou, so kyk en lees my gedagte. Sy is klaar met my. Gershwin, I'm done with you. Wat? Maar wat van al onze promises? We were never meant to be. Nou wat van die beloftes wat sy gemaak het? Ha? Nou sien, nou kan sy nie praat nie. Maar daai was 'n kans wat ek opgee, die laaste verhaal wat ek opskeer van my, van my. Ek was die enigste een wat moes probeer, terwyl sy my altyd in die rug steek. Sy is klaar met my, sy is klaar met my. Ek dink aan jou, so kyk en lees my gedagte.